Goeiemôre graad 10. Welkom by les 12 vir geskiedenis. Vandag kyk ons eers ens net na die huiswerk wat jy moes gedoen het en dan gaan ons aan na die Suid-Afrikaanse oorlog toe. Reg nou, ons kyk na dieptermynbou teenoor oopgroefmynbou. Wie van julle wat alrykskunde het, ek weet nie of julle dit daarnoo ge doen het nie of nog gaan doen nie. Ek het dit net kortliks vir jou saamgesit. Nou die dieptermynbou vereis baie kapitaal, dis baie dierder as oopgroef mynbou en diepte mynbou kan 24 uur per dag operationeel wees. Dit is in elk geval mos donker onder die grond, so hulle moet ligte insit. Hulle kan 24 uur per dag werk. Waar oopgroef myn slegs in die gedurende die dag kan werk. Uh diepte mynbou is nie afhanklik van die weer nie, van selfsprekend waar oopgroef mynbou wel afhanklik is. Daar is meer grondstowwe wat verkry word by diepte mynbou, maar oopgroef mynbou minder grondstowwe myn en dan dit neem nie baie oppervlakkespasie op nie, dit is dan by diepte mynbou en waar oopgroef myn neem baie oppervlakkespasie in beslag. Nou ek gous kyk na die toestande en die komposisie. Hiuso is net vir jou 'n paar foto's van hoe dit daar gelyk het. Geraag, nou die toestande was haaglik, die kompongse was baie streng beheer. 50 of meer werkers moes saam bly in 'n kompong. Die ligte het die heel nag lank gebrand. Dit was baie koud in die winter. Ndunas was in beheer van hierdie kompongse. Elke stam of nasie het 'n hoofman by die myn gehad wat ook daar in 'n mynhuis gebly het wat beheer moes uitoefen oor sy stam se sy, sy mynwerkers. En nou die Ndunas het som bokke gebruik om die werkers mee te dissiplineer as hulle nie wou geluister het nie. Reg nou die verdeling van arbeid volgens ras, en geskoelde werk was gereserveer vir wit werkers. Geskoelde werkers het meer betaling gekry as ongeskoelde werkers. Mooi baie mynbaase het swart werkers gebruik om wit werk te doen om sodoende uitgawes laag te hou, en die swart werkers is dus uitgebuit swart nou, sowel as wit werkers kom in opstand toe die regering Chinese se invoer om in die myne te kom werk vanaf 1902. Dit was nou na die na die Anglo-Boereoorlog dat hulle hulle ingevoer het. Reg, as ons kyk na die Suid-Afrikaanse oorlog, nou ander benamings vir hierdie Suid-Afrikaanse oorlog is uh, die Anglo-Boereoorlog aanglo wat die verouderde termes vir Engels. Dit met ander woorde dan nou tussen die Engelse en die boere. Dit staan ook bekend as die tweede Vryheidsoorlog. Die eerste Vryheidsoorlog was gewees vanaf Desember 16 1880 tot 23 Maart 1881. Hy was onder andere by die slag van Amayuba, ja net buitekant Volksrus waar die Engelse van die een kant van die berg af gekom het en die um, boere van die ander kant af en nou die boere wat die Engelse toe nou daar bo op die berg aan Majuba verslaan het. Nou die agtergrond van hierdie uh, tweede vryheidsoorlog of die Anglo-boereoorlog. Dit was 'n oorlog tussen die Boere Republieke van die Oranje Vrystaat en die Suid-Afrikaanse Republiek of die ZAR en aan die een kant en die Britse ryk aan die ander kant wat tussen 11 Oktober 1899 en 31 Mei 1902 in Suid-Afrika wat nou Swaziland insluit gewoed het. Nou er was bietjie onstredenheid ook oor die presiese datum waarop hierdie oorlog uitgebreek het. Party mense sê dit was die 11de Oktober, 12 vir die aand, ander sê nee, dit was 12 Oktober. So ons aanvaar maar was of die 11de of die 12de Oktober gewees wat Oom Paul sy uh, sy oorlog begin het. Nou die direkte gevolge van hierdie oorlog buite nou die aanloop oor die goud en diamante, nou die, die oorsake van die oorlog is steeds omstrede ook volgens geskiedkundiges. Nou baie anti-imperialiste, asook marxiste het die oorlog as 'n produk van 'n kapitalistiese sameswering gesien wat daarop gemik was om deur middel van Brittekrag die diamant en goudvelde van die Vrystaat en Transvaal te bekom. So mense sê dit was plenigweg, maar net gewees die Britte wat die goud en diamante in Suid-Afrika vir hulle self wou gehad het. Meer moderne interpretasies sien die Britse beleid as gekaap deur radikale imperialiste soos Cecil John Rhodes en Lord Alfred Milner wat gefrees het dat die nietgevonde rykdom van die Boere Republieke die droom van 'n Britse Suid-Afrika sou ontspoor. Sisal John Rose wat ook dan nou verantwoordelik was vir die vir die Kaapkolonie, ehm um, nadat hy sy rykdom gemaak het by die diamantmyne in Kimberley en hy wou nou nou die hele Suid-Afrika as 'n Britse kolonie gehad het. Van so, die ander kant is dit dan ook nou nou heel moontlik dat dit die uh, een van die gevolge was dat dat hy sy eie agenda gehad het en daarom die die oorlog gestook het. Wat dan nou een van die direkte oorsake was die Jameson inval wat op 29 Desember 1895 tot 2 Januarie 1896 plaasgevind het. Dus dit was 'n mislukte aanslag op die onafhanklikheid van die ZAR siso John Roux wat in daardie stadium die premier van die Kaapkolonie was, het die inval beplan en gefinansier as deel van sy ideaal om 'n verenigde Suid-Afrika onder die Britse vlag tot stand te bring. Dan Britannie het daarop aangedring dat die Britse onderdanes wat op die goudmyne in die Witwatersrand werk, stemreg moes kry. En hulle kon egter stemreg kry as hulle vir 5 jaar Transvaalse burgerskap gehad het, het hulle outomaties stemreg verwerf. Nou ten einde die invall in die oë van die res van die wêreld regverdig, moes dit saamval met 'n kunstmatige aangewakkerde revolusie onder die uitlander bevolking van Johannesburg. Hulle moes met ander woorde 'n opstand kom teen die ZAR se regering. Nou Jameson het met troepe na Bechuanaland, wat, wat vandag bekend staan as Botswana, gegaan en gewag vir vir Cecil John Rhodes om hom te laat weet hy moet inval die invallers gelei deur dokter Leander Starr Jameson sou die uitlanders dan op hulle versoek te hulp snel waarskynlik om 'n volskaalse burgeroorlog te voorkom maar in werklikheid om die Britse Hoogkommissaris in Suid-Afrika die, die geleentheid te gee om tussenbeide te tree. Hiuso is dan nou die foto's van Cecil John Rhodes aan die linkerkant onder en dan dokter Jameson aan die regterkant. Reg, nou die inval het egter misluk. En die uitlanderopstand het weens 'n gebrek aan geëstref nooit plaasgevind nie. En Jameson het vergeet om die telefoonlyne te knip en president Kruger word gewaarsku. So Jameson se inval is daardeur tot 'n mislukking gedoem en hy word in die tronk gegooi. En die inval het die spanning in Suid-Afrikaanse politiek laat oplaai en grootliks bygedra tot die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog in 1899. Nou president Paul Kreer van die Transvaal het Natales samehangings tot die konklusie gekom wat tot die volgende uitspraak gelei het. Nou hy het dit gesê by by Melrose Huis in nee ek oukei dit was nie by Melrose Huis nie. Dit was in Bloemfontein gewees het hy vir Lord Milner wat die wat die eh uh, uitvoerende hoof van die Kaapkolonie was het hy gesê Hulle wil nie stemreg hê nie, hulle wil ons land hê. So hy het dit natuurlik deur die tolk vir vir Lot Milner gesê. Nou president Martinus Stein van die Vrystaat het hom by Kreur geskaar en die lot van die Vrystaat was dieselfde as die lot van die Transvaal beskryf. Nou beide kante het begin voorberei vir 'n oorlog. Die Boere Republiek het wapens begin invoer en die Britte het nog Britse soldate ingevoer. Paul Kruger het 'n finale ultimatum aan Brittanje gestel dat hulle die Boere Republieke met rus moet laat. Maar Lord Milner, dis nou die persoon hier onder aan die linkerkant. Hy was glo meer in die Kaap. Ignoreer hierdie ultimatum en op 12 Oktober 1899 breek daar oorlog uit tussen die Boere Republieke, is nou die Transvaal of die ZAR en die OFS of die Oranje Vrystaat en die Kaap en Natal Kolonies van Brittanje. Die persoon hier onder aan die regterkant is uh is uh, generaal Roberts van Brittanje. Nou hy was 'n uh, uh, snaakse figuur gewees. Dit's ook hy wat onder andere deel was van die van die verskroeiende aarde beleide en die uh, die doodmaak van die boeremense. Nou as ons net gaan kyk vinnig na die groepe wat betrokke was by hierdie oorlog, Aan die een kant het ons gehad die boere. Nou, hulle was meestal boere of mynwerkers of ambagsmense geweest en hulle het gie, min of geen militêre opleiding gehad nie. En hulle was wel goeie skuts en ruiters. Met ander woorde, hulle kon goed skiet en perd ry. Hulle dra hulle land se belange op die hart. Hulle weier om die Britse gesag te aanvaar en hulle vorm klein beweeglike groepe en slegs so wat 30000 soldate in totaal, dit is nou nie die 25000 wat aan die begin geveg het nie, was deel van die boere se se linies. En nou hier is ons so weer 'n foto van 'n tipiese boere komando. Jy kan sien net vyf persone deel, maklik hoe klein beweeglik kan aanval en dan weer terugval. Nou reg aan die ander kant het ons dan nou die Britte. Hulle was opgeleide soldate gewees. Hulle maak gebruik van die tradisionele oorlogsmetodes. Hulle het nie goed aangepas in in die Afrika klimaat nie. Dit was vir hulle te warm. Die klere drag was nie geskik vir die klimaat en omgewing nie. Hulle het daai swart broeke met die wit hemde en swart baadjies gehad. Die foto hieronder is dan nou van 'n later stadium toe hulle al kakkie klere gedra het. Maar in die begin was hulle hulle het uitgestaan soos 'n dis so, 'n so vetkol op jou hemp. Nou hulle het groot nederlae gelei aan die begin van die oorlog. In totaal was hulle 300 000 Britse soldate. Nou die fotootjie net weer, dit is 'n foto van 'n Britse pelaton, 'n pelaton wat tussen tussen 40 en, en 70 soldate in het. Reg nou, dan was daar er ook die derde party wat betrokke was hier by die Anglo-Boereoorlog of die Suid-Afrikaanse oorlog en dit was die swart mense of dan die nie-blankes. Hulle was betrokke by die oorlog en daarom word dit daarna nie meer die Anglo-Boereoorlog genoem nie, maar wel die Suid-Afrikaanse oorlog omdat daar er ander Suid-Afrikaners was wat ook deel was van hierdie oorlog. Die swart mense aan die kant van die Britte is gebruik as portiers, kokke, wa druiwers, bodes, gitse en verkieners. Die boere het swart mense gebruik as agterryiers. Vir die agterryiers se werk was hulle moes tente opslaan, kos maak, perde oppas, wapens laai en ransoene gaan haal, dan hulle nog kos en voorraad. Die swart mense het dus 'n belangrike rol gespeel aan beide kante van die geveg. En sonder die swart mense wat ook hulle lewens opgeoffer het, sou die oorlog moontlik heel anders gewees het vir huiswerk wil ek asseblief hê jy moet gaan navorsing doen oor die verskillende fases in hierdie oorlog Gratiens gaan kyk na die verskillende fases wat deel uitgemaak het van hierdie Suid-Afrikaanse oorlog Dit is dan nou al vir vandag Sterkte gaan in vrede